Goeiemôre, dit is Woensdag die 11de Maart. Vanoggend lees ons saam Johannes 4 en hiervan net vers 15. Jesus het met die vrou by die put gepraat. Hy het vir haar gevra, gee my water. En dan begin sy met hom gesels oor hy Jood is. Hy sê vir haar in vers 13 en 14 dat hy die een is wat die lewende water gee vir iemand wat nooit weer sal dors kry as hulle dit drink nie. En dan haar reaksie in vers 15. Die vrou sê vir Jesus, Meneer, gee vir my van daardie water, sodat ek nie dors word en hierheen hoef te kom om te skep nie. Die vrou besef dat Jesus iets spesiaal het en dat sy dit graag ook sou wou hê. Sy vra vir hom, Meneer, gee vir my van daardie water. Nou sy het dit bietjie misverstaan in die sin van sy wou net nie weer terugkom put toe elke dag wat dit so warm is en ver hoef te dra in die water nie. Maar haar reaksie om Jesus te vra, gee vir my, is die regte reaksie. Dis wat God wil hê dat ons ook moet doen, dat God wil hê ons moet erken, Here, ons het U nodig. Nie uit ons eie nie, nie met ons eie vermoëns nie, maar omdat U 'n genadige God is, gee U dit, bied U dit aan, wil U dit vir ons gee. Jy al in jou lewe vir die Here gesê, Here, gee asseblief vir my van daardie water, dat hierdie innerlike dors in my sal ophou, dat ek nie meer na die wêreld hoef te gaan en te gaan soek vir vervulling en vir genot en vir uitkoms. Het jy al by die Here gesê, Here, asseblief, ek het U nodig? En wat is wat die vrou uiteindelik gedoen het? Gesê het, ek het U nodig. Waar Jesus aanvanklik vir haar gevra het, gee vir my water, is sy nou die een wat sê, Meneer, gee vir my van daardie water. Kom ons gaan na God toe en gee onsself vir hom. Weet dat hy 'n God is wat jou wil help, wat daar is vir jou, wat sy hande uitsteek na sy kinders. Hemelse Vader, dankie dat ons U kan ken as 'n genadige en 'n liefdevolle God. 'n God wat vrede, hoop, vergifnis, wysheid, krag aanbied vir ons as mense in 'n deurmekaar onderstebo uitputtende wêreld. Here, mag ons ook, soos hierdie vrou, daagliks na U toe kom en sê, gee vir ons van daardie water. Here, want ons kan dit nie self uit 'n put uittrek nie. Ons kan dit nie self maak nie. Die krane uit ons, of die water uit ons krane, laat ons maar net weer dors word. U gee vir ons die lewende water. Wil U deur die Gees in en deur ons werk, ons vervul, ja Here, ons gebruik om ook in die wêreld 'n verskil te maak. Mag ons fonteine wees wat opborrel en oorloop en lewe bring rondom ons. Ja Here, die lewe van U koninkryk. Dankie dat ons in afhanklikheid voor U kan staan. Here, nie net onsself vir U gee nie, maar ook ons seer, ons swaar, ons behoeftes en ons nood voor U plaas. Here, nie net ons eie nie, ook die van hulle wat rondom ons is, ons geliefdes, ons vriende. Here, nood wat ons in die wêreld sien. En besonder ook die oorloë wat in die gang is. Here, bring U vrede. Ons staan voor U in afhanklikheid. Here, maar ook met dankbaarheid vir U genade. In Jesus Christus se naam. Amen.